Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Vanoggend se woord lê my baie na in die hart en dit is Matteus 28 vers 20 waar Jesus self vir hulle gesê het: En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Amen. Die Engels sê dit vir my nog soveel mooier. Surely I am with you always. Hierdie help ons om nooit na iets te kyk uit 'n ander punt uit van kyk, ek is met jou al die dae. Al die dae is ek met jou. Ons is so baie lief daarvoor as dit swaar gaan om hierdie sin te sê. As God 'n God van liefde is, waar was hy toe dit of dat met my gebeur het? En ek dink uit sy perspektief uit, uit sy weë uit, vra hy ons: Het jy gekyk waar ek is? Het jy gekyk tot jy my raak sien? Want die woord sê vir ons gedurig woorde om te kan kyk en te kan sien waar die Here is. Dat hy ons herder is, dat ons niks sal kort kom nie. Dat as ons nie meer kan staan nie en ons val tot op ons knieë, dat hy ons sal dra. Dieselfde arms wat daardie kruis gedra het, sal jou en my dra. Hy is my herder. Nie hy was net my herder nie. Hy is nou my herder. Hy is elke dag van die week my herder. Van hierdie blou maandag af, deur 'n rooi donderdag, tot in 'n bont naweek. Hy is van Januarie tot Desember, oral. Ek kan nie na 'n plek toe gaan of in 'n plek gaan waar hy nie is nie. Ek kan nêrens wegkom waar ek hom nie sal sien nie. Vandag en elke dag moet jy hierdie woorde onthou. Kyk, ek is met jou. Kyk. Al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Kyk, ek is met jou. Surely I am with you always. En kyk of jy hom kan raak sien in hierdie bloed, in hierdie dankseggingsbeker wat ek vir jou communion vanoggend bedien. Kan jy Jesus raak sien? Kan jy vir hom sê in sy bloed wat jy sien, wat hy vir jou gedoen het? Kan jy, as ek sy liggaam vir jou breek vanoggend en ek sê vir jou deur sy wonde het daar vir jou genesing gekom, kan jy sy wonde raak sien vanoggend? As jy in sy bloed en in sy liggaam Jesus kan raak sien, dan is dit so 'n groter waarheid nog. Hy is ook binnekant in jou. So as ons moet begin kyk, waar is hy? Kyk binnekant in jou. Het jy vir hom daar plek gemaak om hom te kan raak sien? Kyk, ek is met jou. Vader, in die naam van Jesus bid ek, open asseblief ons geestelike oë en ons geestelike hart, dat ons in die verstandsoë verheldering van ons hart kan sien, Jesus, dat U met my is, elke oomblik, elke plek, oral is U met my. Amen.